Goeiemôre. Ons is baie bly dat jy vanoggend ingeskakel het by hierdie uitsending en mag ek wees dat ek en jy deeglik bewus sal raak van die genade van die Here en sy liefde en dat hy ons net nooit uit die oog verloor nie. Ons gaan saam lees uit Jesaja 55 van vers 1 af. Kom allemaal wat dors het, kom naar die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie, kom koop en eet. Ja. Kom koop sonder geld en sonder om te betaal, wijn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is, en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Ek wil met 'n ewige verbond sluit. Ek wil my betroue liefde aan julle betoon soos aan Dawid. Ek het om 'n getuie gemaak vir die volke, een regeerder en een gebieder van volke. Nou sal jy nasies ontbied wat jy nie geken het nie, en nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou toe hardloop, terwille van die Here jou God, die Heilige van Israel, omdat hy jou in eer herstel het. Die Bybel is een boek vol uitnodigings. En op verskeie plekke, of op verskeie bladsye, kom ons dit tee hoe God uitnodigings rig na sy mense. En juist die gedeelte wat ons saam gelees het in Jesaja 55, sien ons duidelijk ook een uitnodiging. Maar om hierdie uitnodiging mooi te verstaan, moet ons eers bietjie na die agtergrond gaan kyk. Die volk is in ballingskap, hulle verkeer in Babylon, en hierdie mense wat in Babylon verkeer, hierdie volk, sien ons is mense wat 'n honger en 'n dors het. Hierdie ballinge het 'n geweldige honger en dors. Een honger en dors na een beter situasie, wat ons moet weet dat hulle in een vreemde land is. En dat in hierdie vreemde land is niks hulle eie nie. En in hierdie vreemde land is daar vreemde omstandighede, vreemde dinge wat hulle beleef. En daarom is hulle moontlik uitsigloos. Maar meer nog, hierdie balling is honger en dors gaan ook oor die geestelike, want hulle kan nie God dien soos wat hulle God altyd gedien het nie. En hulle het 'n bietjie afvallig geraak van die Here. En daarom sien ons, lewe hulle heeltemal uitsigloos en voel hulle verlore. En nou sien ons, as ons die gedeelte lees, daar kom uitkoms. En hierdie uitkoms is 'n totale oorgawe aan God. En dit beteken dat God kom en hy reik uit met sy hand van genade na hulle en hulle moet dit aanvaar. Hulle moet hierdie verlossingsboodskap van die Here aanvaar. En nou stuur die Here sy profeet Jesaja na hulle toe met 'n uitnodiging en ook 'n oproep. Hy wil opnuut vir hulle daarop wys dat die Here ook aan hulle 'n aanbod maak en dat die Here vir hulle sê dat hy wil 'n ooreenkoms met hulle sluit. Dit is 'n ewige verbond van sy trou en liefde wat hy ook aan Dawid bewys het. Nou, ons voel miskien so verlore soos die volk van destyds nie, maar wanneer ons kyk na die omstandighede waarin ons verkeer, dan sien ons maar dat hierdie uitnodiging wat God gerig het, hierdie destydse uitnodiging, dat dit ook diep van toepassing is op ons. Kyk net waarin ons bevind, met alles wat om ons aangaan. Ek dink daar is baie van ons wat sê, maar ons is eintlik in 'n Babylon. Ons is eintlik heeltemal in 'n vreemde land. Ons beleef vreemde dinge wat gebeur elke dag rondom ons. Daar's moorde, daar's aanranding, daar's kapings, daar's onluste. Dink maar net weer aan die gebeure wat verlede week gebeur het, die openbare geweld en die plundertogte. En dan besef 'n mens dit eindig nog nie daar nie. Daar's nog 'n hele klomp dinge wat aan die gang is, die taxi geweld op hierdie stadium onder in Kaapstad. En dan ons vir onsself sê maar ons ervaar vreemde dinge en ons verkeer heeltemal in 'n vreemde land. Maar die gevaar is dat ons so maklik ingeburger kan raak in hierdie vreemde land. En dit beteken net dat dit raak nader aan vir ons alle dag, sonder dat ons besef, maar dat daar ook 'n ander kant is, dat daar ook 'n uitweg kan wees.
As ons vereerlik is met onszelf, dan zal ons voelen in ons eigen leven en ook die situatie, nou dat het lijkt of alles heeltemal in elkaar tuimel. En dan beleef ons weer eens dat ons in een vreemde land is. En daarom wil ik volgende vir jou vraag, wat is jouw diepste innerlijke behoefte? Waarop hoop jij? Waarna, soos die vraag van Jesaja destijds, waarna dors jij? Dit kan sekuriteit wees. Dit kan veiligheid wees. Dit kan wees dat ons, wees maar, alles kan net naar normaal terugkeer, dat het net weer rustig kan wees, soos wat ons het altijd beleef het. Maar is dit, as ons al die dinge het, kan ons sê, maar ons word nog steeds daardoor versadig? Jesaja kom na hierdie volk, en hy sê vir hulle, luister aandagtig, want ek gaan nou met julle praat. En net so kom Jesaja ook vanochtend na ons, en hy sê vir ons, luister julle aandagtig, want God wil met julle praat. En hy kom met 'n uitnodiging na elkeen van ons. En hy sê, kom eet wat goed is, zodat julle versadig kan word met die beste wat daar is vir julle. Al voel ons op hierdie stadium miskien verwar, al is het zodat ons op hierdie stadium in ons leven, en dit wat ek en jy ervaar, hierdie vreemdelinge, dalk effens verlore voel, het ons daar die versekering, God is een God, wat uitnodigings rig, en hy rig een uitnodiging tot my en jou, en hoekom? Want hy verloor ons net nooit uit die oog nie, en God gee ons nooit prijs nie. En daarom laat het my dink vooral aan die woorde van die psalmdichter David, wat gesê het, u goedheid en u guns is altyd by my. Ja, al voel ons alles tuimel in rondom ons, alles val in mekaar, al voel het miskien my lewe val uit mekaar uit, al voel ons ook in hierdie vreemde dinge wat ons beleef, is daar uitkoms? Is daar vir ons lig? Ongelukkig is het so dat ons baie keer begin besef of so leef, wel, ons sal oorleef, maar met de uitsigloosheid. Die Heere kom vanoggend ook met de aanbod na my en jou, en hy sê, kom, kom na my toe. David het kon getuig van die goedheid van die Heere, en sy goedheid en liefde moet ek en jy vanoggend besef, omvou ons, en dan wil die Heere vir ons sê ook, raak net rustig, moenie onnodig bang wees nie. Is dit nie wonderlik om te dink, dat dit wat die Heere vir ons bied, dat dit ons kan versadig maak? So op die ou einde, die uitnodiging wat die Heere aan die volk gestuur het is, gee julle self oor, en dit is wat die Heere ook vanochtend vir ons vra, dat ons onsself moet oorgee, dat ons ons oog gerig moet hou op hom. Dit is nie asof die probleme soos mis vir die oog gaan verdwijn nie, maar dit wat die Heere ons kan bied, dit maak ons versadig. Een oorgawe tot hom, wat geld nie kan koop nie. En dit wat hy vir ons wil gee, is net die beste. So daar moet een fokus plaasvind, een fokus verskuiving, dat ons nie moet blind staan oor dit wat ons elke dag beleef, en mekaar regtig negatieve gedagtes inpraat, nie, maar mekaar moet inpraat, dat ons uiteindelijk ook, soos wat die Heere gesê het, hier in hierdie gedeelte, dat sy goedheid in guns was by David, en dat David een getuie sal wees, dat ons as gelowiges in hierdie gemeente in ons land, ook getuie moet wees, dat dit die Heere is, wat ons innerlike wil versadig. Al is ek en jy in Babylon, al voel het vir ons, ons is hoe vreemd, en dit is die Heere sy aanbod na jou. Kom, kom na my toe, dis die oorgawe, en God sy aanbod, ons hoef nooit daaraan te twyfel nie, sy goedheid en guns sal by ons wees, en ek en jy kan weet, ons sal ook sy seën beleef. God sy aanbod vanoggend aan jou, aanvaar dit, en dit sal ons dra in moeilike tye, vreemdelinge wat ons ervaar, ook deur geweld, deur misdaad, dit is vanoggend een belofte van God. Misschien is het so dat ons diepste behoefte op die ou einde dan ook die innerlijke versterking het, dat ons uiteindelijk weer daar die verhouding van die Heere of tot die Heere moet leef, wat ons daar heel waarschijnlijk ook verwaarloos is, omdat ons angstig raak. Maar weet het net, hy verloor jou nie uit die oog nie, en hy wil sy guns en sy liefde ook aan jou bewys, en so ook aan my bewys.
mag ons dan ook een getuie wees daarvan, mag ons dan ook saam staan en bid, en ook dan sy liefde wat ons ervaar in ons gemeenskap en hierdie land van ons uitdra en oordra. Mag die Heere jou seën. Amen. Heere, baie dankie dat ons in onrustige tye, in tye wat dit miskien vir ons uitsigloos is, en wat baie van ons vra, maar waarheen kan ons gaan? Dit raak net alle erger vir ons. Wil jy gee dat ons ons nie sal blind staar daarteen, maar dat ons sal weet dat God rig 'n uitnodiging na elkeen van ons, dat ons na hom toe moet kom. En dat hy vir ons ook die belofte gee, dat hy 'n verbond met ons sal sluit, dat sy liefde en trou by ons sal bly. Dankie dat ons die sekerheid het dat dit ons alles omvou. Ons dra ons land aan u op en ons weet, ons is maar allemaal bekommerd, maar wil u gee dat ons nie klein gelowig sal raak nie. En dat ons dit nou ook 'n diep innerlike vrede en rustigheid sal beleef. Want ons weet u is in beheer. Ja, en ons moet ook bely en erken dat ons baie keer dit nie meer glo nie en dit ook nie meer dink nie. Maar ons weet u is in beheer. Dankie dat ons u woord het en dat u woord ons sterk maak. Seën ons in hierdie land, Here, en wil u gee dat ons die liefde wat ons van u ervaar na mekaar toe sal uitdra en dat u ons oë sal oopmaak ook vir diegene in nood. Ons prys u naam. Amen. 'N Baie mooi dag en 'n week vir julle. Totsiens.